Kliniese sielkundige Tersia Spannenberg sê sy het ure spandeer saam met Johan Kotze en glo sy weet nou wat hom gedryf het na sy beweerde dade. Spannenberg sê Kotze het gelei aan narcissiese woede en akute stressindroom toe hy glo sy vervreemde vrou 2 uur lank gemartel het en haar bendeverkrachting deur sy medebeskuldigdes bekonkel het. Sy sê sy sielkundige ineenstorting het gebeur nadat Kotze vir Ina Bonet saam met 'n ander man gesien het. Sy het getuig Kotze was obsessief oor Bonet en volgehou dis nie in sy aard om 'n koelbloedige plan uit te dink om haar aan te val nie. Spannenberg het ook getuig Kotze is 'n moralistiese persoon wie se grootste krisis in sy huwelik gekom het toe hy ontdek het Bonet rook skelm. Die sielkundige sê Kotze het na sy beweerde misdade op die vlug geslaan omdat hy erg getraumatiseer was en nie omdat hy verantwoordelikheid vir sy beweerde misdade probeer ontduik het nie. Spannenberg word maandag kruisondervra.